Môre julle self van Sail van Your Destiny. Vanoggend het ons 'n heerlike reën weer hier in Pretoria. En ek dink die winter is seker maar op pad, maar ons kla nie, ons is lief vir reën. Ons is vanoggend by die 4de beginsel oor hoekom mens nie content is nie, of om dit anders te plaas, hoe om contentment juist te kry. Okay. Vanoggend se beginsel is nogal 'n baie belangrike beginsel, ek dink wat tot toepassing is van baie van ons se lewens. En baie keer mis ons hierdie spesifieke punt. Hoekom? Want ons is in 'n wêreld waar die waarheid al hoe meer begin grys word. En ek dink baie keer word die woord van God 'n bietjie afgewater en kom daar baie compromise in. En dan wat gebeur is, mens begin dan eerder menslike voorbeelde volg. En soos die Bybel dit noem, hulle praat van carnal Christians. En wat dan gebeur is, jy plaas dan eerder jou vertroue dan, soos ons laasweek gepraat het, op mense en menslike opinies, as op God se opinies, en dan oortree jy hierdie beginsel. Okay, so hierdie week se beginsel is, maak die agterdeur toe. Nou, die Bybel praat van 'n woord, as jy die oorspronklike vertaling gaan lees, dan praat hulle van missing the mark, wat sonde beteken. Die woord sonde beteken om you are missing the mark. En baie keer as gevolg van sonde wat ons intentioneel toelaat in ons lewe, keer ons dat God se seëning vloei oor ons lewe. En dan veroorsaak dit dat ons onsself oopstel vir sekere goed om plaas te vind in ons lewe, en dan het ons discontentment. Okay, so kom ons begin lees. Die eerste skrif wat ek graag met julle vanoggend wil deel, en ons gaan sommer bly agter in die Bybel, ons gaan by James en 1 Petrus bietjie rondspeel. Maar die eerste skrif wat ek vir ons wil lees is in 1 Petrus 4, en ons gaan vanaf vers 1 en 2 lees, soos die eerste 2 versies in 1 Petrus 4. So since Christ suffered in the flesh for us and for you, arm yourself with the same thought and purpose, patiently to suffer rather than fail to please God. For whoever has suffered in the flesh have the mind of Christ, is done with intentional sin, had stopped pleasing himself and the world, and please God, so that he can no longer spend the rest of his natural life living by his human appetites and desires, but the life of what God wills. Nou, jy sien die probleem is, baie mense dink hulle tot bekering gekom, maar dan gaan hulle net aan soos wat hulle aangegaan het, voordat hulle besluit het, ek gaan my hart vir die Here gee. En dis waar die probleem is. En ek dink mens sien dit baie in die kerk vandag. En ek dink is ook 'n probleem, omdat die kerke so groot word. So jy kry mense, hulle kom in die kerk, hulle hoor die woord vir daai oomblik, en hulle sê, okay, maar ek wil hierdie Christus dien, en hulle gee hulle lewe vir die Here. Maar omdat hulle nie konstante inligting kry nie, en hulle nou nie weet, okay, luister, jy was 'n zebra. Jy het gras geëet, jy het, en dis wat jy gedoen het, nou is jy 'n leeu. Nou kan jy nie meer gras eet nie, jy moet heeltemal jou natuur begin verander. Nou daai natuurverandering kry jy net, wanneer jy die waarheid van die woord kry, en die waarheid spoel oor jou, en die woord spoel oor jou, en dit verander wie jy werklik is. Want anders dan gaan jy met een voet in die wêreld wees, en die ander voet in die kerk wees, soos hulle dit sê. So jy gaan een wees op 2 minds. So jy dien die Here, ja, ek is 'n Christen, maar is jy heeltemal uitgekoop? Nee, ek gaan syp en party nog saam met my vriende, en ek slaap rond, want dit is mos nou hoe ek is. Daar moet 'n plek en 'n tyd wees, wat jy sê, luister, dit was in my verlede. Die woord van God is die woord van God. Dit bly dieselfde, of dit nou vandag is, of 2000 jaar terug is, die woord van God is tot vandag tot toepassing vir die reëls wat hy vir ons gee. Hoekom? Om ons te straf? Nee, hy wil ons seën, hy wil
ons vrymaak. Jy is besig om jouself te straf wanneer jy nie die woord volg nie. Nou kom ons lees bietjie verder in James 1 vers 19 tot 22. Nou, hy begin hier by 19 en dan sê hy, Understand this, my beloved brethren. Let every man be quick to hear, a ready listener, slow to speak, en dan praat hy van, jy moet nie gou offended raak en so nie, so jy moet mooi kan hoor. So nou, ja, ek is oop, ek hoor die woord van die Here, maar dan sê hy verder, so get rid of all uncleanness, and the rampant outgrowth of wickedness, and be in a humble, gentle, modest spirit, receiving and welcoming the word which implanted and rooted in your heart, containing the power to save your soul. But be doers of the word, obeying the message. So jy moet hoor ook, maar jy moet dit actually doen ook. And not merely listeners to it, betraying yourself to the truth. So met ander woorde, jy moet gereeld in die woord van die Here in lewe. You must get the word, it must change you, en jy moet 'n ander mens doen. En hy gee 'n baie belangrike beginsel hier, en hy sê, be of a humble mind. En dis 'n baie belangrike beginsel die, want jy kan nie groei, of jy kan nie verander, wanneer daar pride en arrogance in jou hart is nie. Nou ek wil vir ons verder lees, in James, ons bly sommer daar in James 4, vers 6, en ek gaan 'n hele stukkie lees tot vers 10. But he gives us more and more grace, power of the Holy Spirit, to meet this evil tendency and all other folly. That is why he said, God sets himself against the proud and the haughty, but gives grace continuously to the lowly, to the humble. So met ander woorde, wanneer jy wil hê God moet in jou lewe werk, you need humbleness. En hier gaan ons nou 'n bietjie lees oor die hele beginsel om te kan verander, to become who God wants you to be. So be submissive to God, resist the devil. So jy moet actually iets doen. En dit is vir my skokkend hoe baie keer jy mense kry wat sê, ag, moenie 'n duiwel agter elke bos soek nie. Hallo, moenie die Bybel agter jou onder jou arm lees nie, maar met jou onder jou arm rondloop nie. Maar hallo, daar is 'n duiwel agter elke bos. Word wakker. Okay. Stand firm against him, and he will flee from you. So as jy nou regtig wil jouself blootstel, om die heeltyd aangeval te word, om die heeltyd onder te wees en nie bo nie, dan moet jy sê, daar is nie 'n duiwel nie. Die eerste ding wat jy moet besef is, jy moet begin opstaan teen hom. So jy het guts nodig, jy het iets nodig, en jy kan dit nie in jouself doen, jy het die Heilige Gees nodig. En om daar uit te kom, you need to be humble and submit yourself to God. Come close to God, and he will come close to you. Recognize that you are a sinner. Get your soiled hands clean. Realize that you have been disloyal. Wavered, wat ek nou van gepraat het, jou een voet is hier en die ander voet is daar. Wavering individuals with divided interests. So jy wil eintlik die Here dien, en dit is waar dit op baie keer inkom. Baie mense wil die Here dien, nie vir wie hy is nie, maar vir wat hy vir hulle kan doen. So ja, ek wil hemel toe gaan. Ja, ek soek God se blessings, maar ek stel nie belang eintlik in wie hy is nie. Jy kry baie sulke mense vandag en is eintlik so sad, want hulle misbruik God. Jy dien actually God vir wie hy is, nie vir dit wat hy vir jou doen nie. Dit wat hy vir jou doen, is net 'n ekstra blessing of 'n ekstra gift wat jy kry as gevolg van wie hy is. Maar eerstens wil ons 'n verhouding met God staan, omdat ons lief is vir hom, want hy is ons Vader, and we want to draw near to him. Ons wil meer van hom hê, en hoe meer ons van hom kry, hoe minder wil ons die sonde doen. Okay, now say, and purify your heart for your spiritual adultery. As you draw near to God, be deeply penitent and grieved, even weep over your disloyalty. Let your laughter turn into grief. En dan gaan hy nie daaraan van hoe ons actually, en weet julle, bitter min mense kom regtig so tot bekering. Baie mense word in die kerk groot en dan neem hulle net aan, ek is 'n Christen. Baie mense kom nie tot 'n punt wat hulle agterkom, luister, maar daar's 'n dag en 'n tyd wat ek moet sê, Here, nou submit ek myself onder U. Ek besef ek is niks sonder U nie.
En ek besef dat my significant, ek kry eers my significant van U, wanneer ek besef wie U is, en wat U in my lewe kan doen, en ek kan dit nie sonder U doen nie. En hierdie volgende skrif verduidelik dit so mooi. Humble yourself, feeling very insignificant in the presence of the Lord, and He will exalt you. He will lift you up and make your life significant. So soek jy significance in die eerste plek, be humble. Humble yourself before God. Be submissive. Erken, ja Here, ek het my vlees net gevolg. Want baie keer, dan kom die mense en hulle doen dinge in hulle vlees, want hulle voel, dis hoe ek myself moet beskerm. So ek moet steel by die werk, want ek kom nie uit met my salaris nie. Ag, maar die Here gaan verstaan, want hy weet ek is 'n single mama. So daar oortree jy 'n wet, en nou dink jy God met jou bless. Jy is juist dan besig, wanneer jy steel, om 'n gat in jou beursie te maak, waar die geld gaan uitvloei. Jy gaan juist nie geseënd wees nie. So daar's beginsels. Jy doen die regte ding, want dis die regte ding om te doen. Ons moet so 'n passie hê teen sonde. Laat ons moet besef, sonde is die sieknis wat ons wil terughou. Sonde is dit wat ons gevange wil hou, sodat ons nie by dit kan uitkom wat God vir ons wil hê op die ou ende van die dag nie. Ok, kom ons gaan nou die volgende skrif. Dit is weer in James 4 vers 17 sê dit. So many people who knows what is right and does not do it, for him that is sin. So as jy weet wat reg is, en jy doen dit nie, dan het jy sonde. En as jy sonde in jou lewe het, kan jy in verhouding met God staan nie. Dis hoekom ons die hele tyd in 'n repentant lewe moet lei. Ons moet die hele tyd ons sondes bely, want ons gaan nou agterkom wat is die kruks daarvan. Hoekom is dit so belangrik om hierin te wandel? Ok, kom ons gaan 1 Petrus 2 vers 16 toe. Nou baie mense praat van, ja maar nou is ons vry in Christus. Young and free, let's just go out and enjoy our lives. Ja, God het vir ons gekom om vir ons lewe in oorvloed te gee. Maar kom ons lees gou hierdie skrif. Live as free people. Ja, ons is nou vry, ons is nie meer onder die wet nie. Yet without employing your freedom as a pretext for wickedness, but live at all times to serve God. So wat gebeur is, wanneer jy regtig tot bekering gekom het, nou het jy die gees van die Here, en die woord van God wat op jou hart geskryf is. So internally, jy het 'n conscience, en jy weet, dit wat ek nou doen is verkeerd, dit wat ek nie nou doen nie is reg. En soos jy jou gees oefen, begin jy agtertoe kom, maar luister, ek hoef nie meer hierdie sonde te doen nie, ek hoef nie meer hierdie goed te doen nie, want jy is sterk genoeg om op te staan teen dit. Alright, so met ander woorde, jy wil vry wees, maar wanneer jy intentioneel gaan sonde doen, dan bind jy jouself actually die hele tyd. En nou wil ek by die laaste skrif uitkom, en die skrif, laat ek voor ek hom uitkom, wil ek het gou vir ons omlees in Johannes 3 vers 12, wat vir ons sê, and not, 1 Petrus, as ek nou by Johannes, 1 Petrus, ons gaan net gou soontoe, 3 vers 12, sê vir ons, for the eye of the Lord are upon the righteous, thou are upright in right standing with God, and his ear are attentive to their praise. So wanneer jy intentioneel in sonde lewe, en jy weet wat die regte ding is, en jy doen dit nog steeds nie, dan hoor God nie jou gebede nie. So dis hoekom jy nie deurbraak kry nie. But the face of the Lord is against those who are practicing evil, to oppose them, to frustrate and defeat them. So met ander woorde, jy is actually besig om jouself te boycott, as jy intentionele sonde doen, as jy weet dis nie reg nie, en jy doen dit nog steeds, en jy hou aan die hele tyd verskonings te maak, hoekom jy dit nie wil doen nie, hoekom wil ons nie meer in sonde lewe nie, en hier kom ons tot die einde, en die skrif is een van die awesomeste skrifte, jy moet dit merk in jou Bybel, jy moet dit ken, en dit moet jou motto van jou lewe wees. Dis in Johannes 1 Johannes 5 vers 18. We know absolutely that anyone born of God does not deliberately and knowingly practice committing sin. But the one who has begotten of God carefully watch over and practice him. Okay? Christ's divine presence within him, preserving him against the evil
and the wicked one does not lay hold, get a grip on him or touch him. So hoekom is die geseënd wat in die wil van die Here wandel? Because they don't deliberately practice sin. So as jy wil weet om jou te safeguard teen die evil one wat by jou wil kom steel, wat die heeltyd jy kry nie deurbraak nie, gaan ondersoek jou hart, gaan kyk, Here, wat se intentionele sonde doen ek in my lewe? Jok ek die heeltyd? Is ek die heeltyd besig om mense te please en nie U te please nie? Wat ook al dit kan die kleinste dingetjie wees, maar as jy weet, dit is nie reg nie, en jy doen dit, that is sinning. So ek hoop hierdie woord gaan julle inspireer om net weer nader aan God te kom en te sê, Here, ek wil my insignificance of my significance by U kry. Ek wil leer en weet wat die woord sê is die waarheid. Ek gaan nie myself laat menslike opinies volg en die wêreld sê, okay, dis maar okay, dan gaan ek dit ook nou maar aanvaar as okay nie. En dit maak my actually so hartseer as mense vir my sê, luister, maar ek is 'n kind van God, maar ek sien nie die vrug nie. Dan moet dan eerder nie sê jy's 'n kind van God nie. Dan sê ek eerder, sê dan luister, ek weet van die Here, maar ek wil hom nie dien nie. Dan is dit amper beter, want die Bybel sê self, of jy's warm, of jy